welkom by 'n volgende uitsending van ons Pinksterdienste hierdie week by Eros Gemeente. Ons behandel die vrugte van die Gees en soos wat ons gehoor het van Sondag se Pinkster Sondag is dat Jesus ons oneindige kapasiteit gegee het in ons lewe met sy koms en sterwe aan die kruis wat wissel van geloof, liefde tot met selfbeheersing op die einde. En so ons kyk elke aand nou oor hoe ons meer spasie kan maak op ons hardskyf van ons lewe, sodat hierdie vrug dan ook in ons lewe dan spasie kan hê om te groei, want vir enige plant om te groei moet daar spasie wees vir sy wortels. So ou korrupte files ten opsigte van elke aand se tema, gaan ons in samewerking met die Heilige Gees dan uit ons lewe uitkry, sodat hierdie vrug dan spasie sal hê, ruimte sal hê om welig te groei. Vandag is my gas, my kollega Johan Serfontein. Niemand beter om saam met my te kan praat oor dit nie. En ek wil van baie welkom sê, Johan. Dankie vir dit. Dis lekker om saam met jou te wees. Ja. Baie lekker dat jy weer 'n bietjie verslag dan bietjie by Eros optree. Praat. So dis baie lekker. Nee, baie welkom. Dankie. Ons behandel nou die vrug van getrouheid. Ek en jy vanaand. En ek het 'n bietjie gaan kyk na die Griek, soos jy my nou ken van getrouheid. En dat die woord beteken eintlik maar geloof in 'n sekere sin, pisteu, wat betroubaar, loyaal en getrou is. En die woord trou is mos nou die kern van hierdie woord getrouheid of betroubaarheid. Ja. Beteken ook volgens die ou Hebreëse woord dan nou weer vas en seker wees, wat vas staan, wat soos 'n rots is, wat dus nie kan pad gee nie, wat jy ook kan vertrou. Ja. Daai begrip, daai sterk vas betroubaarheid. Ja, nou sê vir my, hoe kan 'n mens spasie in jou lewe losmaak, soos wat ons metafoor vir hierdie hele week is, 'n rekenaar het net soveel kapasiteit, maar sy spasie kan vol raak omdat 'n klomp korrupte files en goed inkom, en dat jy hom eers weer moet skoonmaak, sodat hy die spasie weer kan hê om te gaan nou. Wat dink jy kan die spasie van getrouheid volmaak? Dat getrouheid as 'n vrug nie regtig spasie het om te groei nie. Jy sien, ek dink dis maar by die hele storie van die vrug van die Gees so, by almal van hulle, dat dit eintlik oor ons selfse gaan, waarmee ons gebore word. Ja. Ons is nie van nature vol liefde, vol betroubaarheid, vol geduld, vol selfbeheersing nie. En dis juis omdat ons so vir onsself wil sorg, en vir onsself wil plannetjies maak en ons eie dinge wil doen, dat ons eintlik net betroubaar wil wees as dit ons pas. Ja. As dit tot my voordeel is. Ja. Maar as dit my nie pas nie, as dit my iets kos, as dit iets van my vra, dan kan ek dit baie maklik op sy stoot. Terwyl die Here van ons vra om in alles betroubaar te wees. Dis hoekom Jesus mos nou in Matteus 5 vers 38 gesê het, laat julle ja, ja wees en julle nee, nee. Ek dink nou maar net aan die huwelik, omdat ek mos nou baie met huwelike werk en jy ook. Maar ons staan voor die kansel en dan sê ons, ja, ons gaan mekaar lief hê en ons gaan betroubaar wees teenoor mekaar. Ek gaan so betroubaar wees dat jy my selfs kan vertrou, dieselfde woord, wanneer ek nie eens by jou is nie. En dit beteken, ons as getroudes moet mekaar kan vertrou onder alle omstandighede, omdat ons weet, ons gaan betroubaar wees. Ja. Kyk, as ek daaraan dink, dan dink ek na die teenoorgestelde, van kom ons dink aan ontrou. Ontrou, ja. En hoeveel skade en pyn en seer bring ontrou. En as iemand onbetroubaar is, ons het altyd persoonlike voorbeelde van waar jy iemand vertrou het, weer die woordjie trou. Ja. En waar jy net so teleurstel het, in die rug gesteek het of geleen, jy weet, leen vertel het, of net vals was, Is dit? jou bedrieg het. En baie mense gaan deur die lewe, ek ook, en was baie keer al onbetroubaar, dat mense net op my kon staat maak. En hulle kon my dalk ook nie vertrou het nie, want baie keer loop jou mond, soos Jakobus sê, maar net soos 'n vuur, verstaan jy? En dit maak dit sleg vir u, want dis deel van wat die Here in ons deur sy Gees kom werk, dat mense ons woord kan vertrou. Want God byvoorbeeld is mos 'n God van sy woord, en daarom is hy getrou aan sy woord. Daarom kan ons op sy woord vat. En dis hoekom die Ou Testament so baie in die Psalms byvoorbeeld oor God se trou praat, as iets wat ons op kan vertrou, want God maak sy woorde waar. Dit wat hy sê, dit doen hy.
Soos byvoorbeeld Genesis 3 se moederbelofte. Die slang sal jou in die hakskeen byt, maar jy sal sy kop vermorsel. Ja. En God in sy genade daardie een gegee wat aan die kruis hierdie slang se kop vermorsel het. Ja. Dit was sy grootste bewys van sy betroubaarheid. Ja. En nêrens in die Bybel lees ons dat God beloof het en dan sommer maar net omgedraai het en weggeloop het omdat dit hom nie gepas het nie. Hy het die belofte gemaak dat hy sy volk sal versorg. Hulle God sal wees en hulle sal sy volk wees. Die volk het omgedraai. Hulle was ontrou. Maar God bly getrou deurdat hy juis daardie ontrou tot niet maak aan die kruis. En wat vir my mooi is daarvan is dis tog waar dit begin. So God is getrou, Dis reg. wanneer die Gees uitgestort word in ons lewens en harte, dan kom iets van daai saad van getrouheid ook tog binne Natuurlijk. ons. Ja. Wat dit verdring is ons ontrouheid en Ja. ons onbetroubaarheid. So ek dink wat hierdie week vir my kom leer is dat die Heilige Gees kom om spasie vry te maak. Ja. Om daai ou korrupte, onbetroubare optredes uit my lewe uit weg te moet vat. So ek dink dit is so belangrik dat 'n ou begin om vir God te sê, Here, ek erken my ontrouheid, my onbetroubaarheid en die skade wat dit aan myself en aan my verhoudings met ander mense, veral dan my huweliksmaat, gedoen het. Ja. Ek dink nie getrouheid as 'n vrug kan in jou lewe blom en groei voordat jy by daai punt gekom het. Ja. Nee, jy moet eers daai verhouding met die Here hê Ja. wat vir jou ek wil amper sê soos 'n kragprop ons nou in die muur ingeprop is. Deur die prop heen kom God se betroubaarheid dus in jou lewe na vore omdat die Heilige Gees dit in jou werk. Dis dit. En ek sou graag by jou wil aansluit by dit wat jy wou gesê het. As ons nou kyk in, ek dink is Lukas 16, sê Jesus, as julle in die klein dingetjies nie betroubaar is nie, hoe sal mense julle in die groot dinge vertrou? Wat vir my dus wil help verstaan dat ek moet my in die klein dingetjies inoefen. En die klein dingetjies is so maklik om onbetroubaar in te wees. Dis hoekom die mooi storie mos van Louis Malherbe vertel word. Hy het sy Porsche ingegee vir 'n diens en toe vra hy een van sy klerke om hom nou die namer so half 5 se kant dan nou na die vulstasie te vat of na die plek toe waar sy kar gewerk is, dat hy net weer sy kar kan gaan haal. En die man sê, ja nee, enigtyd meneer, jy kan enigtyd saam met my ry. En toe hy nou in die kewer inklim, toe moet hy nou die chips, papiere en die kookblikke een kant toe skuif en daar's vetkolle op die sitplek en onder op die mat lê kook en jy weet. En terwyl hulle nou ry en hy so ongemaklik oor hierdie vuil kar, vra die ou vir hom, meneer, dink jy ek gaan ook eendag as ek groot is 'n Porsche kan ry? Toe sê hy, wie is die Here jou nie eens met 'n kewer kan vertrou, dis hulle jou vragtig ook nie 'n Porsche gee nie. Nee, dis waar. So dit lyk vir my dit begin daarby vir u dat ons onsself oefen in betroubaarheid in klein dingetjies. As ek sê ons afspraak is 11:30, dan sorg ek dat dit 11:30 daar is. Ja. As ek sê ek gaan jou rekening betaal, want dis wat ek impliseer wanneer ek my handtekening vir jou gee, dan betaal ek dit. As ek vir my vrou sê ek sal vir ons melk en brood en eiers en die goeders by die winkel kry, dan doen ek dit. Dis 'n mooi voorbeeld van die pa mos wat met sy dogter 'n afspraak gemaak het dat as hy vir 'n konferensie stad toe gaan, dan gaan hy die oggend in die vergadering wees en in die aand gaan hy haar vir 'n fliek neem en hulle gaan saam uit eet. En toe hulle nou saam uit die konferensie uitkom, toe sê 'n vriend van hom wat hom jare vroeër laas gesien het. En hy sê, "Jong, kan ons net bietjie gaan saam kuier vanaand, dat ons net bietjie optel en so." Sê, weet jy, dit is so wonderlik gewees het. Miskien moet ons 'n afspraak met mekaar maak, maar vanaand het ek 'n afspraak met my kind. Dis wat betroubaarheid is, in klein dingetjies. Want Johan, ek dink om dalk miskien die ding te rap, dat ons het nie so baie tyd nie vir die luisteraars ook daar, om in 'n sekere sin onbetroubaar te wees, of nie vertrou te kan word nie, het vir my te doen met die tema van respek ook. Ja. Want wanneer ek nie my woord nakom nie, dan kommunikeer dit dat ek respekteer jou nie. En dit gaan nie net oor respek teenoor jou medemens nie, maar ook nie vir God nie. Vir God nie. Want God verwag van ons betroubaarheid. So as ons dit nie is nie, dan het ons nie respek vir God. Respek vir hom nie.
Ja. So ek dink vir ons as ons self as gelowiges in hierdie land beskou, is die aspek van getrouheid en om te kan vertrou word is so belangrik. Van kyk hoe hartseer is ons as ons sien hoe ons leiers korrupsie pleeg, geld steel. Dit het alles met hierdie kwessie van vertrou, betrou, getrou teenoor dit wat nie joune is nie. Los dit, jy weet. En nou as 'n mens dalk nou daarby kan aansluit vir wie die slegte is, as jy eers jou vertroue in iemand verloor het, om dit weer terug te kry is verskriklik moeilik. Dit is beter om eerder die vertroue nie te breek as om dit agterna te probeer herstel. Dink nou maar aan 'n huwelik waar daar ontrou was. Reg. So op hierdie punt wil ons graag net sê dat ek dink ek en Johan voel daar's van twee kante af waarna gekyk moet word. Die ene is wat die ontvanger was van die ontrouheid of onbetroubaarheid. So 'n persoon het alle reg om te sê ek maak my hart toe vir jou. My preek Sondag het gegaan oor 'n geslote hart. Ek sluit my hart vir jou. Wat verstaanbaar is, maar as 'n gelowige wil God nie ons harte moet toesluit nie. Al het ons hoe seer gekry, al het wie ons hoe teleurstel, moet ons maar weer daai vertroue. Nee, maar dis toch wat geloof op ons is, maar is 'n waaghalsige aksie. Want jy weet nie, met God, deur die geskiedenis weet ons nou, maar met 'n mens is dit baie moeilik, gaan dit nie dan weer gebeur nie. Maar iewers moet so 'n persoon wat seer gekry het tot daai punt kom om deur die Gees weer te kan hart oopmaak en spasie te kan maak om iemand weer te vertrou. Maar as jy die een is wat dit uitgedeel het, as jy die een is wat dit veroorsaak het, dan is dit nodig dat jy moet weet dat jy moet heel eerste om verskoning vra met 'n opregte hart. Want as jy iemand se vertroue geskenk het, dan moet jy daai persoon baie seer gemaak. En dan gaan dit jou baie lank vat. En sal jy maar met by die vrug wat ek kan nie onthou ek kan nie onthou nie, maar ek en iemand het oor geduld gepraat. Jy gaan baie geduld nodig hê om met tyd weer iemand te kan vertrou. Iemand het, Engelse skrywer het by geleentheid gesê, as jy dus die een was wat nou die vertroue geskenk het, verwag maar daar gaan koels van die ander ene af terugkom by deel van tyd, maar bite the bullet. Dit is 'n ding wat ek wil sê, is dat dit gaan tyd vat vir die ander persoon om jou weer te vertrou. Want ek wil jy dit opgevoed het, en daarom moet jy dit nou maar vat. Jy moet nou maar dit op die ken vat. Ja. En op grond van die liefde en die moet 'n mens dit bly aanhou doen tot daar weer vertroue herstel is. Ek het al met paartjies gewerk waar daar ontrouheid in die huwelik was. En waar beide op 'n punt gekom het waar hulle aandele in die ontrouheid, nie net die egbreker wat altyd die skuldige is nie, maar ook die een wat verneek is. Toe kan baie op 'n punt gekom waar hulle aandeel erken. Dan is dit 'n mooi oomblik waar hulle altyd mekaar weer eintlik die geleentheid gee en sê kom ons begin nuut. Ja. Ons begin weer by 0 om weer vertroue met mekaar te bou. Maar wat ons net kort wil sê is, as ons opstaan en ons begin ons dag tot wanneer ons gaan slaap, dan moet ons net elke dag deur die Gees net herinner word om getrou te wees, om betroubaar te wees, om vertrou te kan word, om dit wat ons sê ons gaan doen te doen, om dit te onthou, en dat ons woord sal hou en ook die waarheid sal nastreef en ook die beloftes wat ons gemaak het, soos om getrou te wees aan mekaar en die Here ons geloofsbelijdenis met ons wese te dien. Ja. En dit kan hierdie Gees in ons doen, hoe meer spasie hy in die kapasiteit wat God in ons gegee het, oneindige kapasiteit om vertrou te kan word en getrou te kan wees. So Johan, baie dankie. Baie seën vir jou en op Elisenand. Hoe gaan dit daar? Gaan goed, dankie. Ons sien uit na Sondag. Jy begin met kerk. Wanneer ons weer begin kerk hou in die kerkgebou self. Ja, nou ons wens julle alles seën toe. Baie dankie. Baie dankie. Ook vir wanneer julle weer eendag gaan oopmaak, weet jy wanneer dit van dit is nie ons maar ons sien met verwagting uit daarna. Natuurlik, ja. Maar dankie Johan. Dankie.